Welkom by die tafel. Ek is Ronel Bezuidenhout. Kom skuif weer jou stoel nader. Laat die gejaag van die dag vir 'n oomblik stil word. Die tafel is gedek. Die gasheer wag reeds. Vandag skuif ons verby die gedagte dat ware grootheid daarin lê om bo ander uit te styg. Net voordat Jesus brood breek, doen hy iets wat niemand rondom hom daardie dag verwag het hy sou doen nie. Die Here staan op, hy trek sy bokleed uit. Hy bind 'n handdoek om hom en kniel voor gewone mense neer, selfs voor die een wat hom sou verraai. Vandag ontdek ons dat Jesus nie net hulle voete gewas het nie. Hy het hulle idee van God heeltemal omgekeer. Die God van die Bybel is nie 'n God wat afstand hou en wag tot ons voor hom moet buig nie. Hy is die God wat eerste kniel. Die geskrewe dagstuk hieronder neem net 2 of 3 minute om te lees. Skuif dus nader, proe saam aan die brood en ontdek die skat van 'n God wat met 'n handdoek om sy middel loop.